Goeiemôre. Vanoggend wil ek graag met jou gesels vanuit Kolossense hoofstuk 3 en vers 1. En ek wil Paulus se logika rondom die realiteit van waar ons 'n heilige lewe lei net 'n bietjie aan jou bekend maak. Wie baie keer dink ons, jogg, het ons nie maar net 'n gewone lewe nie. Uh ons kyk na die mense wat nie glo nie en die mense wat glo en ons wonder, ag, is ons nou beter af? as hierdie ander mense want kyk ek sukkel ook maar om my kar vol petrol te maak en ek sukkel ook maar om my kind uh, deur universiteit te kry en ek sukkel ook maar om my werk te behou en ag ons kyk na die politiek en ons kyk na dinge wat aangaan in die wêreld en ons weet nie wat se hoop het ons eintlik anders as die persoon wat nie glo nie nou wanneer ons kyk na Kolossense uh, hoofstuk 3 dan Ek Paulus se bietjie van 'n ander perspektief in in hoe hy die lewe benader, hoe hy basies toegang het tot 'n heilige lewe. Hy sê die volgende, hy sê as jy in saam met Christus opgewek is, streef na dit wat daarboue is waar Christus is aan die regterrand van God. Bedink dinge daarboue, nie die ding op die aarde nie. Jy lê het immers gesterwe en jou lewe is saam met Christus verborge in God. Wanneer Christus verskyn, hy wat julle lewe is, sal ook saam met hom in heerlikheid verskyn. Nou, hierdie klink na 'n baie mooi gedeeltetjie en dit klink na baie hoe kan ek sê, 'n gedeelte wat as jy hom lees, dan voel jy sy energie, jy voel sy blydskap, maar baie keer verstaan 'n mens nie wat dit wat het beteken? Dit is amper soos die opstanding. As mense sê Jesus het opgestaan, dan voel mense onmiddellik binne in jou iets gebeur. Maar wat dit werklik is, wat jou so bly maak, weet mense nie altyd nie. Mense weet net daar's iets buinnatuurliks rondom dit en daar's 'n groot krag rondom dit. Nou vandag gaan ek vinnig daardie krag probeer verduidelik. Wat Paulus hiersoos sê is, hy sê basies dat Christus verborge is. Wat beteken dit? Dis baie eenvoudig. Ons kan Jesus nie sien nie. Dis al wat dit beteken. Hy het opgestaan uit die dode. Hy was gesien deur mense en toufare in die hemel in en waar hy sit aan die regterkant van die Vader vandag. Ons weet waar hy is. Ons weet hy is in die hemele aan die regterkant van die Vader. Maar niemand sien hom nie. Niemand kan hom vat nie, niemand kan nou aan hom raak nie. Ons kan visioene sien en, en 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 hy hy praat met ons in ons hart, maar ons sien hom nie fisies soos wat hy nou is in sy verheerlikte liggaam nie. Nou wat Paulus nou sê is dat soos wat hierdie Jesus fisies is bestaan, opgestaan uit die dood, werklik is en in ons in hom glo met ons hele lewe, so sê hy ook, is ons lewe verborge in hom. Wanneer Jesus dan terugkom dan of homself uh sigbaar maak, sal wie ons werklik is ook sigbaar gemaak word. Wat Paulus basies sê is dat so heilig is wat Jesus is, So heilig is ons, so geregverdig is wat Jesus is tot ewige lewe, so is ons. En soos wat Jesus nie nou gesien word in die fisiese nie, so word wie ons is miskien nie nou gesien nie, maar ons gedagtes is nie op wat ons nou sien nie, ons gedagtes is op wie ons werklik is. Al sien ons dit nie nou nie. En wie ons werklik is, sê hy hier, sal geopenbaar word wanneer Jesus Christus soos wat ons nou maar in Afrikaans sê, terugkom, dan sou ons sien wie ons werklik is. Maar Paulus sê ons lewe ons lewe op grond van wat ons weet ons werklik is, al sien ons dit nie. Uh dit sê hy as jy aanlees, plaas ons op 'n plek waar ons die dinge van hierdie wêreld neerlê en ek wil so verduidelik. As jy weet jy het 'n uh, 10 miljoen rand in 'n belegging en daardie belegging betaal uit oor 10 jaar. En jy het nou miskien nie baie geld nie. Dan sal jy na daardie belegging kyk en jy sal nou vrede hê. Want jy kyk na die dinge wat jy nie kan sien nie. Daardie belegging Jy kan daai geld nie sien nie. Dit is miskien 'n nommertjie wat hulle sê daar is, maar jy kan dit nie fisies sien nie. Jy kan dit nie fisies vashou nie. Uh dit is toegesluit. Dit is so 'n erfstuk. Jy kan miskien 'n erfstuk hê en dit is toegesluit in 'n safety deposit box elders in. Dit word eers oor 10 jaar oopgesluit en vir jou gegee. En dit is baie waardevol en dit sal jou hele lewe verander. Wanneer jy glo dat jy wel so iets besit, uh uh 'n fortuin wat werklik aan jou behoort en jy besit dit, maar dit word eers dit kom eers tot jou volle beskikking of jy sal die volle volheid van dit sien oor 10 jaar, dan vind jy dat vrees om nie te hê nie nou van jou wyk terwyl jy nie eers dit sien nie. Jy vind 'n vrede wat in jou plaasvind. Jy vind 'n rustigheid wat in jou plaasvind want jy weet jou toekoms is sekur. Jy leef nou al asof daardie geld gemanifesteer het. Of kom ek stel dit so, jy put nou al vrede vanuit dit wat in die toekoms sal manifesteer en sekere dinge wat in vriende se lewens is rondom jou wat nie daardie hoop het nie, val van jou af. Jy weet jy is okay. Dit is soos 'n uh, land wat besig is om te vergaan. As jy weet dat jy trek oor 5 jaar, dan sal die agteruitgang wat nou ieplaas en vir jou sleg wees, maar dit sal nie vir jou sleg wees soos wat dit sou wees vir iemand wat weet hy gaan nie trek oor 5 jaar nie. Hy gaan nie bly vir die res van sy lewe. Dieselfde met ons lewe in Christus. Wanneer jy besef dat die volheid van die godheid liggaamlik in Jesus Christus is en dat daardie volheid on jou behoort dan bring dit binne in ons 'n lewe en 'n vrede vandag wat verstand te bowe gaan so ek wil afsluit met dit paulus sê hier baie duidelik hy sê bedink die dinge daarboue Anderwoorde dit waar Christus is waartoe hy opgewek is en nie die dinge op die aarde nie. Jy het immers gesterf en jou lewe is saam met Christus verborge. So Christus bestaan in volle verheerliking van God en so bestaan ons ook in daardie kondisie en ons is soos Christus verborge, ons hom nie sien nie, maar dit werklik is, so is ons dan ook. En Paulus bemoedig ons om van daardie realiteit af te lewe. Hy sê moenie bekommerd wees nie wanneer Christus verskyn hy wat werklik julle lewe is sal ook saam met hom in heerlikheid verskyn daarom moet julle daardie deel van julle wat op die aarde gerig is afsterf so ons sterf die aardse dinge af as gevolg van die bewustheid en die nuwe lewe wat werklik ons is as ek vandag vir jou moet vra en ek sluit af hiermee bestaan Jesus nou sou jy se hy sê, verseker Jesus bestaan. En net so kan ek vir jou sê kan jy hom sien? Dan gaan hy sê ek kan hom nie sien nie, maar ek weet hy bestaan. In dieselfde realiteit bestaan die volheid van wie jy werklik is in Christus. En omdat ons dit miskien nou sien in manifestasie nie, beteken nie dit is nie daar nie. Jy is die geliefde van die Here. Jy het in jou As ons dit wil so noem hemelse rekening of, of in die geesteswêreld is 'n uh, deposito toe of 'n uh, 'n uh, werklikheid 'n uh, 'n uh, 'n uh, ewige lewe inbetaal wat heeltemal waar is van soaar dat jy nou lewe kan put daaruit oorentoekomstig jou oortuiging van die waarheid daarvan. God is 'n goeie God. Hy het ons die ewige lewe beloof wat hy aan ons geskenk het wat aan ons behoort wat tot tot volle manifestasie sal kom deur hom. Glo net.